Hi baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met HSSL. Ons kyk hierdie kwartaal na saam met Christus in die smeltkroes. En ons is by les 5, Uiterse Hutte. En ons studie vir vandag vir Donderdag 28 Julie is die Uiterse Hutte Vlamme. Hierdie week se vers vind ons in Jesaja 53 vers 10, Nuwe Lewende Vertaling. Maar dit was die Here se wil om hom te vermorsel in traallei. Al het die Here sy lewe 'n skiltoffer gemaak, sal hy 'n groot nageslag kry en nog lank lewe. Die Here se plan sal as volg van hom ontvou. Jesaja 53 vers 10, Nuwe Lewende Vertaling. Ek lees weer. Maar dit was die Here se wil om hom te vermorsel en te laat lê. Al het die Here sy lewe 'n skiltoffer gemaak, sal hy 'n groot nageslag kry en nog lank lewe. Die Here se plan sal as volg van hom ontvou. Yesaya 53 vers 10, Nuwe Lewende Vertaling. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir hierdie groot voorreg wat ons het om weer hierdie lesie vandag te studeer en saam deur te gaan. Help ons Here asseblief om te verstaan hierdie uiterse hittevlam wat ons baie keer moet deurgaan. Help ons Here asseblief om ons hoop in U te vind. Seën ons in vandag se les. Dis so ons gebed in Jesus se naam. Amen. Ek wil net herinner, druk asseblief die duimpopknopie en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief dit met u vriende en as u dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knoppie en ook die klokkie sodat u in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Haai, baie welkom by bespreking van vandag se les. Baie dankie dat jy saam met ons aangeskakel het. Kom ons gaan sommer dadelik deur na vandag se les toe. Donderdag 28 Julie deur Uiterse Hittevlamme. Nou hierdie kwartaal het ons gekyk na vele soorte smeltkruise en vier doope waardeur die kinders van God gegaan het um, om gelouter om 'n Christus-gecentreerde karakter te ontwikkel. Nou party mense mag hierdie vier doop ervaring beskou as dat die Here 'n kwaai en harde taak opleer is. Party mag miskien redeneer en sê Sou die Here het goeie bedoelings, maar hierdie smelkroos ervaring getuig nie juis van medelee en liefde nie. Inteendeel, dit laat die Here meer soos 'n boelie lyk. Hy bring ons dan doelbewus op 'n paadjie van geweldige swaarkry en ons is magteloos om te verhoed. Ons lewe op 'n sondige wêreld. En baie skeur sukkel ons om te verstaan hierdie dinge wat ons moet deurgaan. Maar ons sal wel eendag beter verstaan. Ons lees in 1 Korintiërs 13 vers 12. Want nou sien ons die Here as spieel in 'n raaisel, maar eendag van aangesig tot aangesig, nou ken ek teen dele, maar eendag sal ek ten volle ken, net soos ek ten volle geken is. Intussen leef ons met die spanning van 'n oënskynlike tweestryd. Ons glo dat God in ons lewens teenwoordig is en vir ons omgee, en tog is dinge nie altyd te aangenaam. Nie. Jesaja beskryf hierdie spanning besonder netjies in Jesaja 43 vers 1 tot by vers 7 wat lees: Maar nou so sê die Here jou Skepper, o Jakob, en jou vormeeder o Israel, wees nie bevrees nie, want ek het jou verlos. Ek het jou by jou naam geroep, jy's myne. As jy deur water gaan, ek is by jou. En deur eure, hulle sal jou nie oorstroom nie. As jy deur vuur gaan, sal hy jou nie skroei nie en die vlam sal jou nie brand nie want ek is die Here jou God die heilige van Israel jou heiland ek het Egipte gegee as losprys vir jou kus en Siba in jou plek omdat jy koslik is in my oë hoog geag is en ek jou liefhet daarom gee ek mense in jou plek en volke vir jou lewe wees nie bevrees nie want ek is met jou ek sal jou geslag van die ooste af aanbring en jou versamel van die weste af Ek sal sê aan die noorde gee en aan die suide hou nie terug nie. Bring my seuns van ver en my dogters van die einde van die aarde af. Elkeen wat na my naam genoem is en wat ek geskaap het tot my eer, wat ek geformeer, wat ek ook gemaak het. In vers 2 lees ons van die gelowige wat deur water en vuur sal gaan. Wat groot gevaar vir syne beeld. Gebere wat Um, eindlik die weg na 'n nuwe lewebaan. Dalk is jy te verwagte dat God sy kinders die in hierdie gevare sal beskerm, dat hulle langs 'n makliker weg sal lei. In werklikheid is die boodskap wat hy tuisbring soos die van die herder in Psalm 23, moenie dat die swaar kry jou onder kry nie. Want ek is by jou. As ons kyk na Jesaja 43 vers 1 tot 7 wat ons nou gelees het, Vra die lesse: Dink aan die verskillende maniere waarop die Here sy kinders te midde van water en vuur vertroosting bied. Dit laat 'n mens met 'n bepaalde prentjie van God. Hoe so? Of watter beloftes beroep jy jou in tye van swaar kry? Nou die lesse wat 'n mens uit God gegee word, smeltkroes en vuurdoope leer, kan in 3 punte opgesom word. Eerstens dat hierdie intense vlamme nie is om die gelowige te vernietig nie maar om wel die sonde te vernietig. Dan tweedens, nie om 'n mens moedeloos te maak nie, maar om ons te suiwer. Soos wat God se plan vir ons is toe ons geskaap het. En dan derdens, dat God se sorg te midde van alle swaarkry onveranderd bly en dat hy deur gaan stederlik is. Hy sal ons nooit in die steek laat nie, wat jou en my ook al te beurt mag val. Die vraag aan die einde van die dag lees: Wat leer 'n mens uit die volgende teksverse aangaande die handelinge en karakter van God? Hoe het jy die dinge waarvan hierdie teksverse praat al as 'n werklikheid besef? En ek wil graag vra dat u met ons u getuienis sal deel. Hoe het u al dinge van wat hierdie verse van praat in werklikheid beleef? Gesels asseblief met ons. Die eerste vers wat gegee word is Psalm 103 vers 13 en vers 14 wat sê soos 'n vader hom ontferm oor die kinders so ontferm die vader hom oor die wat hom vrees want hy hy weet watter maaksel ons is gedagtig dat ons stof is. Dan Matteus 28 vers 20 waar Jesus sê en kyk ek is met julle al die dae tot aan die volëinding van die wêreld. 1 Korintiërs 10 vers 13 sê geen versoeking het julle aangegryp behalwe 'n menslike nie maar God is getrou wat nie sal toelaat dat julle jy bo julle kragte versoek word nie maar hy selfsame die versoeking ook die uitkoms gee sodat julle dit sal kan verdra. En dan 1 Petrus 1 vers 7, maar ek wil graag 1 Petrus 1 vers 3 tot by vers 9 lees en dis waarmee ek afsluit vandag. En dit sê Geseënd is die God en Vader van ons Here Jesus Christus wat na sy grootte barmhartigheid ons die wedergeboorte geskenk het tot 'n lewende hoop deur die opstanding van Jesus Christus uit die dode sodat ons 'n onverganklike en onbesmette en onverwelklike erfenis kan verkry wat in die hemel bewaar is vir ons wat in die krag van God bewaar word deur die geloof tot die saligheid wat gereed is om geopenbaar te word in die laaste tyd daarin verheug julle heel Alvoort julle nou as dit nodig is 'n kort tydjie bedroef onder allerlei beproewinge sodat die beproefdheid van julle geloof wat baie kosbaarder is as goud wat vergaan maar deur vuur gelouter word bevind mag word tot lof en eer en heerlikheid by die openbaring van Jesus Christus vir wie julle al jete lo het julle hom nie gesien nie tog lief het en wie julle al sien julle hom nou nie tog glo en julle verbly met 'n onuitspreeklike en heerlike blydskap in die einddoel van julle geloof, die saligheid van julle siele verkry. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie dat ons weer eens kan sien. Here dat U e te doel vir dit wat hier ons gaan. En Hemelse Vader, al sien ons nie altyd die doel van die begin of nie. Weet ons Here dat sou ons U einddoel geweet het van die begin af, sou ons dit nie anderster gekies het nie. Daarom Vader, sê ons vir U dankie dat U ons nog steeds lei deur die donker dieptes. Dat U nog steeds ons hand vashou. Help ons asseblief om ons oë gefestig te hou op U. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Nou sê ek dankie dat julle saam met ons ingeskakel het vandag. Mag elkeen van julle 'n geseënde dag hê. Tot volgende keer.